my lewe singel of vir hier. Ek so leef dat my lewe u vereer. Goeiemôre aan elkeen wat meemaak aan hierdie wonderlike reis deur die boek van Matteus saam met my Willie Huber. Nou vandag hoor ons weer hoe Jesus vir ons deur die saligsprekinge wil leer. En wanneer hy praat oor dit wat dit beteken om geseën te wees vir jou vir my. Ons lees vandag vanuit Matteus 5 vers 9. Wat sê salig is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word. Nou wanneer ons praat oor vredemakers vandag is ons almal geneig om te dink aan die een wat tussen beide tree wanneer twee mense besig is om te beklei of mekaar te skree en dan 'n tydelike resolusie of 'n tydelike of 'n kortstondige stilte en vrede bring wat die rusie ontlont. Nou 'n vredemaker of die vredemaker waarvan die Here egter hier praat lyk egter baie anders, omdat die vredemaker waarvan Jesus praat 'n blywende vrede bring wat nie môre oormôre weer onstuimig raak. Die profeet Jesaja profeteer oor 'n vredemaker wat sou kom om vrede te bewerkstellig tussen God en die mens. En daarna, as gevolg van daardie herstelde verhouding tussen God en die mens, uiteindelik ook 'n vrede sou bring tussen mense, tussen broers, tussen susters, tussen familie en ook tussen mense en veral ook in die huwelik tussen man en vrou. Ons lees daarvan in Jesaja 52 vers 7 wat sê: "Hoe lieflik is op die berge die voete van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede laat hoor, wat goeie tyding bring, wat verlossing uitroep, wat aan Sion sê: Jou God is koning." Jesaja het natuurlik gepraat en geprofeteer oor Jesus wat die een sou wees wat sou kom wat die ultimate vredemaker sou word deurdat hy ons harte blywend sou verander en daardeur 'n volhoubare werk sou doen deur 'n vrede te bewerkstellig wat blywend is omdat die hart in wese verander word en verander sou wees. Jesus se Heilige Gees wat ons ontvang vanuit wedergeboorte en besnydenis van die hart, stel ons in staat om 'n vrede te kry en 'n blywende vrede te hê en weer op ons beurt daardie goeie nuus van vrede die wêreld in te neem, sodat ander ook met God versoen kan raak en sy vrede maak met die Here en op hulle weer met mense rondom hulle en dan vredemakers genoem te word. Sy Heilige Gees wys vir jou vir my daagliks uit wanneer daar onmin en ongelukkigheid ontstaan in ons alledaagse interaksie en omgang met mense. En dan dring sy Gees jou en my om dinge uit te praat en reg te maak voordat die son ondergaan op ons oneenigheid en ons ewel, dat die duiwel dan nie 'n vatkans in ons lewe kan kry en ons hom nie 'n vatkans sal gee. Nou Jesus leer ons later in hierdie selfde hoofstuk van Matteus, leer hy ons in Matteus 23 en 24 die volgende. Hy sê, as jy dan jou gawe na die altaar bring en dit jou daar byval dat jou broeder iets teen jou het, laat jou gawe net daar voor die altaar staan, laat dit daar bly en gaan versoen jou eers met jou broeder en kom dan en bring dan jou gawe of jou offer. Jesus probeer ons leer
'n baie belangrike ding leer, om in 'n daaglikse lewenstyl te leef waarin ons vrede najaag met die Here en ook met mense. Deur die proses van heiligmaking. Hebreërs 12 vers 14 praat hieroor. Wanneer ons daar lees, jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waar sonder niemand die Here sal sien. Ek en jy loop dus op ons lewenspad in die voetspore van Jesus as sy disippels. Hy het juis gekom as die vredevors wat stikkende verhoudings kom herstel het. Hy stuur net so vir jou vir my ook in hierdie wêreld in as vredemakers. Dan sal ons kinders van God genoem word. Nou Jakobus 5 vers 19 en 20 praat oor 'n baie mooi aspek van vredemakers. Hy sê, broeders, as een onder julle van die waarheid afgedwaal het en iemand hom bekeer, laat hy weet dat die een wat 'n sondaar van sy dwaling bekeer, 'n siel uit die dood sal red en 'n menige sonde sal bederf. Gaan laat jou lig skyn so daar buite in die wêreld dat ander mense daardeur geraak word. Dat jou lig so skyn in die mate dat mense jou lewe aanskou, dat hulle ook sal begeer om hulle lewe met die Here reg te maak. Dat wanneer hulle na jou lewe kyk, hulle sal sê, "Wow, as dit is so 'n Christen lewe, dan wil ek ook een wees." Dis juist dan wat jy 'n vredemaker sal wees. En jy daarmee saam, 'n kind van God, genoem sal word. Mag ek en jy vandag besef, dat die Here ons geroep het as vredemakers. Dat die Here ons geroep het as ligdraers, as sout vir hierdie wêreld. As lig, om te skyn in so mate, dat mense die helder lig van Jesus in ons lewe raak sien en eie. My lewe sing 'n loflied vir die Heer. Ek so leef dat my lewe U vereer. My lewe sing 'n loflied vir die Heer. Ek so leef dat my lewe U vereer. En lei my veilig elke tree, dat ek elke dag net meer soos U sal wees. My lewe sing 'n loflied vir die Heer. Ek wil so leef dat my lewe U vereer. Lei my veilig elke tree, dat ek elke dag net meer soos U kan wees. Dat ek elke dag net meer soos U kan wees.